Geliefdes, as julle graag dit wil opsoek, ons gaan dele lees uit Johannes, die Evangelie van Johannes, uit hoofstuk 18 en 19. Ek het die verse wat ek wou uitlig, het ek sommer hier op die bord gesit, met die teks onder elke gedeelte. Maar julle kan gerus net daar volg. Dis nie nodig dat julle opsoek nie, maar die wat dit graag wil doen. En as ek dit reg onthou, is die 2020 vertaling van die Bybel. Die eerste deel wat ek wil lees, en miskien net 'n bietjie 'n inleiding gee, waaroor gaan hoofstuk 18 en 19? Hoofstuk 18 en 19 gaan oor Jesus wat gearresteer word, Jesus wat dan verhoor word, eers deur Annas en Caiaphas. Dit gaan oor Petrus wat Jesus verhoor, en dan gaan dit oor in hoofstuk 19 oor die kruisiging en dit wat daar gebeur. So dis die agtergrond. En nou sê julle vir my, sê maar, jou dominee, Goeie Vrydag is reeds verby. Julle is heeltemal reg. Ek wil tog julle gaan sien, alhoewel ons hier fokus voor die opstanding vanoggend, iets oor die opstanding juis, alreeds het hierdie gedeelte met julle deel. Kom ons lees dit gou saam. Vers 4 van hoofstuk 18. Jesus het geweet van al die dinge wat met hom sou gebeur. En hy het uitgegaan en vir hulle gesê, wie soek julle? Dis daar in die tuin van Getsemane, toe Judas met soldate daar opgedaag het. Dan vers 5 en 8, hulle antwoord hom, Jesus die Nasareër. Hy sê toe vir hulle, ek is hy. Judas sy verraaier het ook daar by hulle gestaan, toe hy vir hulle sê, ek is hy. Het die soldate teruggedeins en op die grond neergeval. Hy het weer vir hulle gevra, wie soek julle? En hulle het gesê, Jesus die Nasareëner. Jesus het geantwoord, ek het vir julle gesê, ek is hy. As julle dan na my soek, laat hierdie mense, dis sy disippels, gaan. Dan hoofstuk 18 vers 19 tot 21. Die hoëpriester het Jesus toe ondervra oor sy disippels en sy leer. Jesus antwoord hom toe, ek het openlik met die wêreld gepraat. Ek het altyd in die sinagoge en op die tempelterrein, waar al die Jode saamkom, onderrig gegee. En ek het niks in die geheim gesê nie. Waarom ondervra u my? Ondervra hulle wat gehoor het, wat ek vir hulle gesê het. Hulle weet wat ek gesê het. Dan vers 33, 34, 6 en 37. Pilatus het toe weer 'n keer die Praetorium binne gegaan en Jesus geroep en hom gevra, is u die koning van die Jode? Jesus antwoord, sê u dit uit u eie? Of het ander mense dit ook aan u vertel? Jesus antwoord, my koningskap is nie van hierdie wêreld nie. As my koningskap van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer word nie. Maar nou is my koningskap nie van hierdie wêreld nie. Is u dan tog 'n koning? Het Pilatus gevra. Jesus antwoord hom, u sê dat ek 'n koning is.
Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom om oor die waarheid te getuig. Elke een wie se bestaan in die waarheid gegrond is, luister na my stem. En dan vir hoofstuk 19 vers 10 en 11, vers 17 en dan 25 tot 27. Pilatus sê toe vir hom, praat u nie met my nie? Weet u nie dat ek volmag het om u vry te laat, maar ook volmag om u te laat kruisig nie? Jesus het hom geantwoord, u sou geen volmag oor my gehad het, as dit nie van bo aan u gegee is nie. Daarom is hy wat my aan u uitgelewer het, aan 'n groter sonde skuldig. Jesus het self die kruis gedra en het uitgegaan na die sogenaamde kopbeenplek, in Hebreëus Golgotha genoem. By die kruis van Jesus het sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas, en ook Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien, as ook die disipel vir wie hy lief was, wat by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, kyk, daar staan u seun. Daarna sê hy vir die disipel, kyk, daar is jou moeder. En van daardie oomblik af, het die disipel haar in sy huis geneem. Laaste vers is vers 30. Toe Jesus die suur wyn geneem het, sê hy, dit is volbring. Grieks is tetelestai. En hy het sy kop vooroor gebuig en sy gees oorgegee. Daar het ons 'n prentjie. Victim card. Get out of responsibility free. Nogal 'n boodskap om aan na te dink, oor na te dink, liewe vriende. Elkeen van ons het al te doen gehad in ons lewe. Verskoon tog nou, maar dis mos maar goeie Afrikaans. 'n Jannie of 'n Sannie martel gehad. Nee, ons ken hulle. Ons ken hulle baie goed. Ag man, en as ek nou regtig baie diep, baie eerlik met myself moet wees vanoggend, is ek, en was ek al ook met tye, self een van daardie Sannies of Jannies. Dalk u ook. 'n slagoffer. 'n slagoffer van my omstandighede, 'n slagoffer van goed wat met my gebeur waaroor ek geen beheer het nie. So glo. 'n situasie waarin ek sal opstaan en sal sê, kyk hoe verontreg is ek. Kyk hoe onregverdig behandel mense in die lewe my. Almal het hulle mes in vir my. Almal het teen my gedraai. Julle het dit al gehoor? Ek het. Baie. Hier moet ek bely. Soms het ek dit self gesê. Dit voel vir my, liewe vriende, in die era waarin ons op die oomblik onsself bevind, in die tydsgreep waarin ons leef,
asof die wêreld, en nou praat ek sommer baie breed en baie algemeen, 'n slagoffermentaliteit begin ontwikkel het. Nou hoor my hart net vanoggend asseblief. Voor dit klink asof ek te hard is en te onsympathiek is. Ja, daar is gebeure in ons lewens wat sleg is, baie sleg is. Daar is dikwels goed wat met ons gebeur wat heeltemal onverdiend is en onregverdig is. Dis waar. Maar selfs onverklaarbaar. Ons hoef maar net, daar's goeie voorbeelde in die Bybel ook, dink maar net aan arme Job. Goed wat met ons gebeur, wat diep ontstellend is en hartseer is en man hartverskeurend is en ons lewens kom ontwrig en heeltemal deurmekaar. En dit mag ons nooit in die oog verloor. Dat daar ook sulke tye in ons lewe is. So waarvan praat ek nou eintlik nou vanoggend? Sou julle vra. Ek wil praat oor 'n slagoffermentaliteit. Waaraan ons almal soort van op 'n manier al hoe meer beginne lei in hierdie wêreld. So hoef maar net die nuus te luister. Iemand verduidelik dit so, waarin hy sê, iemand wat 'n slagoffermentaliteit is iemand wat altyd op soek is na 'n skurk om te blameer in sy of haar lewe. Iemand wat verantwoordelik is, of omstandighede wat verantwoordelik is vir die ongelukkigheid waarmee ek in my lewe mee te doen. Iemand met 'n slagoffermentaliteit is iemand wat die situasie waarin hy is, of altyd op soek is na 'n situasie waarin hy kan ly, verontreg kan wees, waarin hy of sy die blaming game kan speel. Die woord die mentaliteit veronderstel 'n bepaalde ingesteldheid tot die lewe self, waarin ek geen verantwoordelikheid het vir die omstandighede waarin ek is. Dis altyd iemand anders of iets anders skuld dat ek is waar ek is. Ek kan nie help nie, maar ek lag so partykeer in my mou. As ouens in die hof kom, nadat hy 'n vreeslike daad gepleeg het, en dan skielik die duiwel daarmee vir sy verkeerde optrede. En nou moet julle my mooi hoor, ek sê dit so tussen aanhalingstekens, ek kry partykeer die duiwel baie help. Ek dink hy word aangekla en beskuldig van 'n klomp goed, wat eintlik my verantwoordelikheid, of jou verantwoordelikheid is. Hoe lyk so 'n mentaliteit, sou ons kon vra? Dis 'n mentaliteit, soos wat julle reeds gehoor het, wat die hele tyd ander blameer vir my omstandighede, vir my gevoelens, vir my emosies. So as ek hartseer is, of as ek kwaad is, of wat ook al, dan is dit nie ek wat hierdie gevoelens veroorsaak het nie, dis ander se skuld. En iemand wat so 'n mentaliteit begin ontwikkel in hulle lewe, wend ook geen
poging aan om daardie slegte omstandighede, daardie verwoestende omstandighede in hulle lewe te oorkom nie. Om dit te werk nie, om planne te maak, om anders te dink, om anders te voel, om anders die omstandighede te hanteer. Wie van julle is Blouwil ondersteuners? Ek is baie jammer vir julle hoor. Ek gaan julle nou as 'n voorbeeld gebruik. Gelukkig is die min. Maar ek dink daar is dalk 'n paar wat nie 'n hand opgesteek het. Ek was nou al in die stadion waar die Blouwbulle gespeel het. En dan is daar duisende toeskouers en die onderspeel 'n rugbyspan rugby. En die een teen die ander en dit gaan rof en woes en dit is net ongelooflik. Maar ek, wat in die skare sit, is nie op die veld nie, ek speel nie daar. Ek is nie deel van een of van die rugbyspanne nie. So ek kan van hierbo af kyk en ek kan kies wie ek wil blameer vir die Blouwbulle wat alweer verloor. Dis baie keer hoe ons na die lewe kyk. Ons is baie keer soos toeskouers in 'n rugby-stadion terwyl my eie lewe hieronder op die veld voor my afspeel. En ek dink ek het geen beheer oor wat daar gebeur nie. Ek het geen beheer oor die uitkoms van die spel waarvan ek eintlik deel is. Wat doen ons gewoonlik as die Blouwbulle verloor? Ons blameer die ref. Nee, ek spot soms, hoor. Is nie altyd waar. Ja, maar nou kry julle die prentjie, né? Ek wil dit net ook sê, ek was mos nou vir 7 jaar dominee in Pretoria. Kyk, as die Blouwbulle verloor het op 'n Saterdag, was die kerk leeg op 'n Sondag. Kyk, hulle het getreur, soos nobody else. Net so kant op werk. Waarom doen ons dit, liewe vriende? Waarom wil ons net toeskouers van ons eie lewe wees? Ek dink daar's 2 groot redes daarvoor. Ons wil graag die aandag op ons gefestig hou. Ons wil graag hê, ons wil graag hê mense moet vir ons jammer wees. Ons jammer kry. Ons wil graag hê mense moet ons kant in die geveg kies. Dis die een ding. Die tweede ding is, ek wil graag ook die aandag weglei deur die blame game te speel van my eie foute, my eie tekortkominge, of selfs my aandeel in die hartseer en die pyn, en die verontregting, of wat ook al ek wil noem, wat in my lewe gebeur. Die groot vraag wat ek vanmôre het, liewe vriende, is, as ek hierdie teks gaan lees, wat ons gelees het vanmôre, wonder ek of Jesus homself ook as 'n slagoffer gesien het. Kom ons wees nou eerlik, dit wat met Jesus daar gebeur is nie sy skuld nie. Hy word onregverdig gearresteer. Hy word onregverdig en onregmatig verhoor. Hy word gekruisig op valse getuienis. Kom ons wees eerlik. Ek wonder nogal partykeer as ek so deur hierdie teks lees, wie sou Jesus blameer? Dalk wou Judas,
Die ou skrik man, hy het hom ons nou gaan staan en verraai. En met soldate daar opgedaag om hom te arresteer. Dalk vir ou Petrus wat nie die moed gehad het om op te staan en te sê, ja, ek ken vir Jesus nie. Dalk die ander disippels wat die pad gevat het. Bam. Dalk het Jesus na die kerk van sy tyd gekyk, die gemeente waarvan hy deel was en gesê, dit is hulle skuld dat ek so ongelukkig is. Dat hierdie goed met my gebeur. Dis die kerkleiers se skuld. Dalk het hy na die owerhede van sy dag gekyk en gesê, hy is wat net 'n arme ou, wat in die magspel tussen die Jode en die Romeine beland het. Dalk het hy vir God lang. Maar hier is die ding. Wanneer ek hierdie teks lees, dan kom ek nêrens agter dat Jesus 'n slagoffer was. Dat hy enigstens hierdie slagoffermentaliteit gehad het. Nêrens nie. Kom ek help vir julle om dit in raak te sien. In vers 4 sê Jesus dat hy, ek gaan gou weer terug na daai tekste toe, dat ons dit net mooi sien ook. Daar staan, Jesus het geweet van al die dinge wat met hom sou gebeur en het uitgegaan en vir hulle gevra, wie soek hulle? Jesus het geweet. Jesus het geweet wat van hom wag. Dit klink mos nie na 'n slagoffer nie. Dit klink ook nie na 'n slagoffer wat sy mense wat hom gaan arresteer tegemoet loop en sê, wie soek julle? Dit klink nie na 'n slagoffer nie. Maar weet jy wat tref vir my, is dat wanneer hulle vir Jesus sê, hulle soek die man van Nasaret, dan sê hy, dit is ek. Julle het dit mooi gehoor. Johannes maak nogal baie van die ek is uitsprake, daar 7 van hulle in die Johannes Evangelie, wat natuurlik vir ons help onthou, daar by Moses in die brandende bos, en God wat sê ek is. Nou verstaan ek dalk 'n bietjie beter, toe hy dit sê, wat lees ons? Hulle het geskrik, hulle wat hom wou kom arresteer en het neergeval op die grond. Ek is. Dit klink nie na 'n slagoffer nie. Maar as hy daar voor Ananias is en Kajafas is, dan praat hy openlik. Hy vra vir hulle, maar luister die kerels, waar was julle die laaste 3 jaar gewees? Ek was in die sinagoges, ek was in die tempel, julle kom my oral hoor. Gaan vir al die mense wat daar was. Hulle het presies wat ek gesê het. Wat is julle probleem? Klink nie na 'n slagoffer. As hy voor Pilatus is hy nie skaam om te sê, ek is 'n koning nie. Om te erken, hy is 'n koning. Dink net vir 'n oomblik, wat 'n ongelooflike ding sê hy hier vir die goewerneur van Rome, van Rome afkom. Hy sê, luister hier, ek is ook 'n koning. Dit klink gevaarlik. Want hy kan daarvoor, moeilikheid kry, want hy staan op teenoor die keiser van Rome. Klink jy na 'n slagoffer? As ons by hoofstuk 19 kom, is dit vir my interessant dat ou Pilatus hom verontskuldig, dat Pilatus eintlik by die punt kom om te sê, maar hier is geen rede om hierdie man te vervolg. Al is hy 'n koning, sien hy homself nie as 'n koning wat teenoor Caesar staan nie. Hy sê dat sy koninkryk is van 'n ander soort.
vers 17 lees ek, dis die enigste evangelie waar dit so staan, dat Jesus self sy kruis gedra het. Hy het nie hulp gehad. Dit klink nie vir my na 'n slaaf. Wat sien ons uit hierdie verhaal? En jy kan dit weer by die huis mooi gaan lees, die volle gedeeltes. Ons sien iemand wat in beheer is van die hele verhaal. Die hele hoofstuk 8, die hele hoofstuk 9. Trouwens, die hele Johannes Evangelie. Jesus is nêrens 'n slagoffer nie. Nee, Jesus het nêrens hierdie mentaliteit, "Ai tog, wees jammer vir my." Glad. Selfs aan die kruis, terwyl hy daar hang, met pyn en seer en noem dit op, kyk hy af en dan sien hy sy ou moedertjie daar. Die disipel vir wie hy lief is. En hy neem beheer van hulle seer en pyn, van sy ma, seer en pyn. Hy sê, Johannes, dis nou jou ma hier. Ma, hierdie is jou seun. Dit klink nie na 'n slagoffer nie. En dan in vers 30, heel aan die einde kom staan, terwyl hy daar hang en hy hierdie vreeslike wyn drink, roep hy uit, dit is volbring. Wat is volbring? Wat wel volbring is en wat ons goed weet, is dat Jesus die prys betaal het vir ons sonde aan die kruis. Maar weet julle, daar is nog 'n subteks aan daardie dit is volbring. En daardie subteks is eenvoudig. Ek het gedoen wat ek moes doen. Ek het die sin en die betekenis van my lewe het ek uitgevoer. Dit waarvoor ek op hierdie aarde geplaas is, het ek nagekom. In 'n sekere sin, vriende, sien ons in hierdie 2 hoofstukke voor die opstanding nog gebeur, iets van die transformerende krag van die opstanding. Want Jesus sien homself nie as 'n slagoffer, maar as iemand wat doen waarvoor hy op aarde geplaas is. Trouwens, in die Johannes Evangelie is Jesus se kruisiging sy verheerliking, nie sy hemelvaart. Dis sy verheerliking. Sy lyding is sy verheerliking. Ware groei, sê iemand nou die dag vir my, kom wanneer jy jouself begin korrigeer, in plaas daarvan dat jy ander blameer. Jesus was nie 'n slagoffer nie. Dit is duidelik dat hy verstaan het wat sy sin en betekenis van sy lewe op aarde was. Daarom het hy niemand blameer nie. Daarom was hy nie 'n slagoffer gewees. Wie sou jy blameer vir jou omstandighede? Ja, daar gebeur slegte goed met ons, dis waar, vriend, waaroor ons nie beheer het. Een ding waaroor ek wel beheer het, is dat ek kan kies wat ek daarmee wil maak. Hoe ek daaroor wil dink, hoe ek daaroor wil voel.
hoe ek daarop wil reageer. Om in Jesus se voetspore te volg is om nie 'n slagoffer te wees nie. Dis om soos Jesus kwesbaar, diensbaar te wees. Dis om soos Jesus onvoorwaardelik lief te hê, al slaan hulle jou, al spoeg hulle in jou gesig, al kruisig hulle jou. Dis om soos Jesus te vergewe. Die Bybel sien ons nie as slagoffers nie. In Romeine 8 vers 37 staan daar tog, ek en jy, ten spyte van die lyding, die swaar kry en al die lelike goed wat met ons gebeur, is nie meer as slagoffers nie, maar meer as oorwinnaars. Amen. Dina, gaan ons sommer die dampoffer by die deure opneem. Is dit reg? Gaan ons dit so doen? Ek wil net hierdie Kent sê, Dean Kent says, but victimhood was seductive, a release from responsibility and caring. Fear would be transmuted into weary resignation. Failure would no longer generate guilt, but instead would spawn a comforting self